lees vanmôre saam met God se woord van die evangelie volgens die beskrywing van Markus. En ons lees hoofstuk 10 vanaf vers 46 tot 52. Daarna kom hulle in Jericho aan. Toe Jesus en sy disippels die aansienlike menigte weer daarvandaan verder gaan, sit daar 'n blinde bedelaar Bartimeus, seun van Timeus, langs die pad. Toe hy hoor dat dit Jesus van Nazareth is, het hy begin uitroep: Jesus, seun van Dawid, ontferm U tog oor my. Baie mense het tot hom geraas en gesê hy moet stil bly. Maar hy het al hoe harder uitgeroep: Seun van Dawid, ontferm U tog oor my. Jesus het gaan staan en gesê: Roep hom nader. Hy roep toe die blinde man en sê vir hom: Hou moed, staan op, hy roep jou. En hy sê, hoe bloot het net daar gelos en opgespring en naar Jesus toe gegaan. Jesus vra vir hom: Wat wil jy hê moet ek vir jou doen? Rabboni, sê die blinde man vir hom, dat ek kan sien. Jesus sê daarop vir hom: Jy kan maar gaan, jy geloof het jou gered. Dadelik kon hy sien en hy het op die pad agter Jesus aangegaan. So ver die skriflees en broers en susters, elkeen wat kan hoor en luister na wat die Gees vir die gemeente sê. Kom ons bid saam. Here ons God, soos Bartimeus, is daar mense wat soek na lig, mense wat wil sien dat daar donker omstandighede is, ja, mense wat vra na die teenwoordigheid. Ja, so ervaar ons dit, Here, as ons geteister word deur siekte en dood. Ja, Here, ons moet erken, ons is allemaal maar mense wat soek na die lig. Dankie dat ons vanmôre die woord kan lees en kan sien hoe U lig in ons lewe kan bring. Gee Here dat ons vandag iets uit die woord weer sal saamdraak, sodat ons wat baie keer maar in die duister voel, sal sien. Ja, sal weet dat Christus Jesus leef. Ons moet dit net raak sien. Ja, selfs daar waar mense rou, daar waar mense in 'n worstelstryd is om lewe en dood, ook hier in ons gemeente, vra ons die Here dat Here die lig sal laat sien. Gee Here dat waar ons volgende week by mekaar kom om nagmaal te vier, dat ons ook weer sal besef, in hierdie wêreld is daar tekens van hoop, maar daardie hoop ontvang ons, as ons ons oë opslaan na Jesus Christus die Here. Ja, hy wat hierdie lewe en al die aardse en stoffelike dinge vir ons maar net 'n deurgang gemaak het, een plek om ons voor te bereid op die enige lewe. Gee dan Here dat ons in hierdie gemeente in die week wat kom onsself sal voorberei. En gee Here dat niks sal staan tussen ons en U, wanneer U as ware in die lig van die Gees hier by die tafel saam met ons kom aansit om ons in die geloof te versterk. Ons vra dan, Here, dat U ook God sal wees vandag. Herder, leier, in die wêreld waar ons tas, waar ons so dikwels struikel omdat ons nie kan sien. Ja, Here, wil U tog oral, waar elkeen besig is met hulle eie stryd om lewe, dat U daar die lig sal laat skyn. In Jesus' naam. Amen.
sing gesang 588, die eerste en die derde strofe. Gesang 588, strofes 1 en 3.